Media Investments het uitsaairegte bekom vir die Frans-Belgiese speurtelevisiereeks vir Etra se kuiertyd getiteld Koel Kop Warm Hart, Astrid et Rapale, Astrid, Moord in Parys. Die reeks is 'n koproduksie van Franse Televisions, Ila Productions, Befilms en RTF, Belgiese televisie. Sinopsis vir Koel Kop Warm Hart. Die 30-jarige Astrid Nielsen is 'n autistiese vrou wat diskreet werk as 'n argivaris vir die geregtelike polisie en ken elke saak wat sy hanteer het. Sy ontmoet Rapale Koste, toe in beheer van 'n ondersoek na die selfmoorde van dokters. Die twee eensame vroue help mekaar. Astrid bied vir Rapale 'n metodologie aan en Rapale bied Astrid gedragshulp in ruil daarvoor. Dit bevat 'n duo polisievroue, Majoor Rapale Koste, aangespreek as bevelvoerder, impulsiewe polisiespeurder gespeel deur Lola de Waere, en autistiese argivaris Astrid Nielsen, vertolk deur Sarah Mortensen. Koel Kop Warm Hart is op 12 April 2019 op Franse 2 uitgesaai en het op 3 April 2020 afgesluit met 8 episodes wat elk uit 52 minute bestaan, vlieënier uitgesluit. Sedert sy ontstaan het Koel Kop Warm Hart 5 seisoene met 41 episodes opgehoop en planne vir 'n 6de seisoen is aan die gang. 'n Britse verwerking getiteld Patinse is vroeër die jaar op Channel 4 bekendgestel met die sterre Laura Fraser in die Rapale deel en Ella Maisy Purvis, wat autisties is, in die Astrid-rol. Dit moet nog in ander markte ontplooi word, met die veronderstelling dat Bus of net die regte sal opskep. Koel Kop Warm Hart sal vanaf 1 Junie 2025 op Sondae om 19:30 uitgesaai word.